God werk in gewone gebeure rondom ons. Die agtergrond hiervan sien ons daar in Rut 1 vers 1. In die jare toe die rigters nog regeer het, so nou het ons 'n tydsaanduiding, ons weet dit gebeur daar in die tyd van die rigters, onthou julle vir Gideon laasweek, dis gedurende hierdie tyd wat dit plaasvind, was daar hongersnood in die land, 'n man van Bethlehem, dis belangrik vir ons, en Juda het tydelik in die gebied van Moab gaan bly, hy en sy vrou en sy twee seuns. Nou Bethlehem is vir ons daar opgeteken dat ek en jy ietsie kan besef wat nie van hierdie kultuur is nie. Bethlehem beteken huis van brood, huis van voorsiening. Dis die plek waar hulle moes bly en kos kry, en rondom Bethlehem is daar 'n klomp koringplase. So baie soos dalk in die Wes-Kaap of in plekke in die Vrystaat waar daar baie koringlande is. Wie het dit al gesien? En so hulle is bekend vir die koringoes wat daar plaasvind en die huis van brood waar dit vergader word. En hierdie man vat sy gesin in 'n tyd van droogte en 'n tyd van hongersnood en hulle besluit ons gaan iewers heen. Van 'n plek waar hulle moes vashou en deurdruk, maak hulle self 'n plan en skuif. Bid dat jy iets hoor wat Heilige Gees vir jou sê. Reg deur die Ou Testament sien ons dat hongersnood en droogte baie keer tye is wanneer God met sy volk praat.